water, ek kan hom nie sien, jy gaan na die baan. Daar al waai die een deel af. Gaan na die baan. Hy moet stop nou. Hy moet onder die brugge stop het nou. Daar gaat hy af. Kijk, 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 kijk. Maar as hy stop... Hy moet dwars draai, Frans, maar hy kan nie net ek nou nie. Ja. Ek kan nie langsom nou voorbij gaan nie, hoor. Ja, ek is nie. Hy moet sy hazard antwoord, wat daar was nie. Wooi, yes! Frans, hou so dat ek kan opneem. Wat jou betaal jy? So te sê, amien. Oh, wat oh, no.